Polly. Eendag, lank, lank gelede, was daar drie varkies. Die drie varkies het saam met hulle mamma in 'n klein huisie gewoon. Op 'n dag sê die varkies vir hulle mamma: "Mamma, ons wil graag ons eie huisie gaan bou." Die mamma se hart is baie seer en sy huil terwyl sy hulle groet. Maar voor hulle loop, waarsku sy hulle bekommerd dat hulle op die uitkyk moet wees vir Wolf en sy slinkse planne. Min wetend water Wolf se mond al lank al vir lekker varkchops. Die drie varkies het die hele end geloop toe hulle vir Boer sien. Die jongste varkie dink hooibal is hulle perfekte huisie kan bou. Hy en Boer sluit sommer net daar 'n ooreenkoms. Die jongste varkie se hooibalhuis is sommer blitsvinnig opgerig. Hy trek opgewonde in sy nuwe huisie in. Die ander twee varkies stap verder en kom 'n ruk later by houtkapper aan. Die tweede varkie dink dat 'n houthuisie hom al te goed sal pas en kom gou tot ooreenkoms met die houtkapper. Die varkie bou sommer net daar langs die pad vir hom 'n klein houthuisie. En hy kan nie wag om in te trek nie. Die derde varkie stap die volgende dag verder tot by bouer. Hy het lank gespaar sodat hy genoeg bakstene kan koop vir sy huisie. Die baksteenhuisie vat baie langer om te bou as die ander. Maar die huisie is baie stewiger as die hout en die hooihuisies. Wolf het al hierdie dinge dopgehou en is besig om planne te maak om 'n varkie te vang. Hy dagdroom lekker oor die braai wat hy gaan hou. Varkie, varkie, maak tog oop dat ek in die huisie rond kan loop, sê Wolf. Nee, nee, nee. Nie eers al haal jy jou valstande uit nie, sê die eerste varkie lagend. Dan sal ek raas en ek sal blaas en ek sal blaas en ek sal raas en dan blaas ek die huisie om, sê Wolf briesend. Hy blaas toe die huisie dat die hooibale trek. Varkie hardloop so vinnig as wat hy kan tot by die tweede varkie se houthuisie, met Wolf kort op sy hakke. Varkies, varkies, maak tog oop dat ek in die huisie rond kan loop, sê Wolf. Nee, nee, nee. Nie eers al trek jy jou skaapklere aan nie, sê die tweede varkie lagend. Dan sal ek raas en ek sal blaas en ek sal blaas en ek sal raas en dan blaas ek die huisie om, sê Wolf briesend. Hy blaas toe die huisie dat die stokke waai. Die twee varkies hardloop so vinnig as wat hulle kan tot by die derde varkie se baksteenhuis, met Wolf kort op hulle hakke. Varkies, varkies, maak tog oop dat ek in die huisie rond kan loop, sê Wolf. Nee, nee, nee. Nie eers al was jy Bolly die ballon nie, sê die varkies lagend. Dan sal ek raas en ek sal blaas en ek sal blaas en ek sal raas en dan blaas ek die huisie om, sê Wolf briesend. Maar hy blaas so alles wat hy kan en die huisie bly staan. Die varkies lag hulle self pap en Wolf besluit toe om 'n ander plan te maak. Hy klim tot op die dak om deur die skoorsteen in te klim. Maar binne in die huisie het die oudste varkie 'n pot water op die vuur reggesit en die water in die pot was kokend. Kaplaks val die slinkse wolf pens en potjies in die warm water. Eina, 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 my arme boude pyna, skree wolf en spring uit die pot uit. Hy hardloop en hardloop en hardloop so vinnig as wat sy kaal voete kan gaan. Nooit weer eet ek vark nie. Die drie varkies lag dat hulle huil, verlig dat hulle ontslae is van die nare wolf. Net daar besluit die jongste twee varkies om ook baksteenhuisies te bou. Baie ver van die varkies af braai arme wolf deesdae net kaas. Van daai dag af het hy nooit weer aan vleis gedink nie, behalwe droëwors. Mens dink altyd aan droëwors. Fluit fluit, my storie is uit. Polly.